Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 306 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. En ons is besig nou met die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. En die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Episode 306, hoofstuk 22, die bedevaart, Surah 22, Surah Al-Hajj, afdeling 4 van hoofstuk nommer 22, die bedevaart. En toe ons Abraham die plek van die huis, wat is die huis? Die huis is die Kaaba. En toe ons Abraham die plek van die huis, die Kaaba, aangewys het, het ons gesê: Vereenselwig niemand met my nie, en reinig my huis vir diegene wat die omwettelinge doen. Wat is die omwettelinge? Dit is die tawaf. Wat die omwettelinge die tawaf doen, en vir diegene wat vir die gebed opstaan en vooroorbuig en prostreer, en verkondig die bedevaart aan die mense. Hulle sal te voet of op elke maar kameel oor lang afstande na u kom, sodat hulle van hulle voordeel mag getuig en die naam van Allah gedurende die vasgestelde dae uitspreek oor die viervoetige vee waarvan hy hulle voorsien het. Eet dan daarvan en vir die behoeftiges, die armes. Laat hulle dan voldoen aan die nodige reinigingshandelinge en laat hulle hul gelofte nakom en wentel om die ou huis gaan. Die ou huis is die Kaaba gaan. Laat dit so wees, wie daarom die heilige gebooie van Allah eer, vir hom sal dit die goeie verdien by sy Heer. En alle vee is vir julle geoorloof, behalwe die wat andersins aan julle verkondig is. Vermy derhalwe die onreinheid van die afgodsbeelde en vermy valse woorde. En wees opreg voor Allah sonder om enig iets met hom te vereenselwig. En wie iets met Allah vereenselwig, dit is asof hy van die hoofde afgeval en die voëls hom weggeruk het, of asof die wind hom na 'n afgeleë plek weggevoer het. Laat dit so wees. En wie die simbole van Allah respekteer, voorwaar hulle is die opregtes van harte. Daarin is voordele vir julle vir 'n vasgestelde tyd. Daarna sal hulle offerplek by die ou huis wees. 307. Join me in the next episode, which is episode number 307 van die Heilige Quran. Lekker bly, alhamdulillah rabbil alamin.